Hier by Waterkloof Marina voel mense glad nie vasgedruk in die woonstel nie. Dit is amper 'n vakansie woonstel leefstyl wat gekweek word en jy het nog steeds die luksusheid van jou woonstel en die eenheid, maar dan het jy ook toegang tot die tuine en al die ander fasiliteite en aktiwiteite wat buite aangebied word. Veral die sosiale aspek geniet die mense baie. So ek sou sê, dis amper die beste van twee werelde wat jy kry. En 'n mens voel glad nie vasgedruk in die woonstel nie.